Hoekom het God Israel gekies? Hoekom het God vir my en vir jou gekies? Aangrypend dat die antwoord is om aan hom te behoort, om syne te wees. Nie om sy werk te doen nie, nie om vir hom te vertel hoe great hy is nie, nie om offers te bring nie, nie om geboue te bou nie, om syne te wees. As ek aan die einde van die dag kom, moet ek myself vra of ek vandag as 'n gelowige gelewe het, dan vra ek eintlik, het ek vandag aan God behoort? Was ek vandag Godsinnig gewees? En daarom sê die Here, wees heilig. Heilig beteken afgesonder. Heilig beteken anders as die ander. Heilig beteken uniek. Om heilig te lewe is om tussen ander mense te lewe, maar anders as hulle te lewe. Anders te praat, anders te doen, ander prioriteite te hê, ander manier van doen te hê. Want ek behoort nie aan die wêreld nie. Die wêreld is nie my baas nie. Die wêreld is nie die een wat my evalueer nie. Ek behoort aan God. En ek leef dit. As jy vanaand vir jouself sou vra, wie sin was ek vandag gewees? Wat gaan jou antwoord wees? Hoe gaan ek en jy vandag lewe? Dat ons vanaand kan sê, vandag was ek die Here se. Vandag was ek heilig. Vandag was ek anders, was ek tussen mense, maar ek het anders gelewe, want ek behoort nie aan mense nie, ek behoort nie aan my werk nie, ek behoort nie aan die wêreld nie, ek behoort aan die Here. Hoe gaan ek en jy vandag so lewe? Here God, dankie dat U ons gekies het om aan U te behoort, gekies het om U sinne te wees. Dankie dat U ons roep om tussen mense te lewe, maar afgesonder te lewe, heilig te lewe, anders te lewe. Herinner my vandag dat ek aan U behoort. Leer my, wys my hoe om so te lewe, dat ek vandag heilig sal wees, anders, omdat U heilig is, omdat U anders is. Amen.